Goeiemôre en baie welkom by Anker Gemeente se Sondagoggenddiens opname. Nou ons staan op die einde van 2020, is letterlik net 'n paar dae, dan sluit ons 2020 officieel af. En vir my persoonlik is hierdie tyd van die jaar 'n baie goeie tyd om net bietjie terug te kyk na my jaar. En net bietjie te dink aan alles wat gebeur het en ook 'n tyd vir my om net dankie te sê vir dit wat die Here gedoen het. Nou ek weet 2020 was nie net vir mense in Suid-Afrika 'n moeilike jaar nie, maar wêreldwyd was dit vir mense ontsettend moeilik. Ek wil vir julle sê, ek het nog nie in my leeftyd 'n jaar beleef waar ek aan die einde daarvan kom waar ek nie kan dankie sê vir iets wat die Here in my lewe gedoen het nie. En selfs in 2020 as ek nou moet terugkyk na hierdie jaar, dan is ek so dankbaar vir wat die Here gedoen het vir my en my gesin, wat hy gedoen het vir die gemeente, wat hy gedoen het vir mense naby my, hoe ek nog steeds die Here se hand so duidelik kan sien. So ek wil vir julle sê dat ons as gelowiges is nooit by 'n plek waar ons nie dankie kan sê vir dit wat die Here vir ons doen nie. Ek dink 'n hart van dankbaarheid moet altyd deel wees van 'n gelowige se lewe. Maak nie saak hoe rof 'n jaar was nie, maak nie saak hoe moeilike tye ons deurgegaan het nie, dankbaarheid moet altyd deel wees van 'n gelowige se lewe. Nou, ek wil vandag met jou 'n boodskap deel en die titel van hierdie boodskap is hoe sê ek dankie? Hoe sê ek dankie? En hierdie boodskap is gerig om terug te kyk na ons redding van ons siel. En hoe sê mens dankie vir so 'n groot geskenk wat ons ontvang het uit die Here se hand? Ek het baie in my voorbereiding hieraan gaan dink en dit probeer vergelyk met iets. En al die voorbeelde wat in my gedagtes gegaan het, was drastiese voorbeelde, soos ek wat sou tronk toe gaan en ek sal my hele lewe lank in die tronk moet sit sonder 'n geleentheid om ooit vry te kan kom. En net soos wat die regter die hamer wil slaan en sê Gerard, dit is verby, so stap iemand in die hof in en sê, meneer die regter, ek sal Gerard se plek inneem, ek sal vir hom tronk toe gaan, sodat hy kan vrygaan. En my vraag sou gewees het, hoe sou ek ooit vir daai persoon dankie gesê het? Hoe sou ek ooit daai persoon kon bedank om daai lyding en pyn vir my te vat, wat ek verdien het om deur te gaan, en hierdie persoon is onskuldig, wat sou ek ooit kon doen om dankie te sê? Sou ek ooit genoeg briewe vir hom kon skryf in die tronk? Sou ek ooit 'n groot genoeg geskenk vir hom kon gee om vir hom dankie te sê? En die antwoord is, daar is nie iets om so groot daad ooit regtig voor dankie te sê nie. Nou, as ek so drastiese voorbeeld gemaak het van ek wat my lewenslank tronk toe sou gaan en nooit die geleentheid hê om vry te kan kom nie, is dit nie ver van die waarheid van wat Christus vir ons kom doen het nie. Dat deur sy prys wat hy betaal het in die kruis, deurdat hy sy sondes op hom, my sondes op hom geneem het, deurdat hy lyding deurgegaan het wat ek verdien het om deur te gaan, dat hy gesterf het in my plek sodat ek die ewige lewe sal hê en dat hy my bevry het van 'n ewige oordeel wat vir my gewag het, wat ek verdien het. 'N Oordeel wat ek toegesluit sal wees waar ek nooit sou kon vrykom nie. Dit is wat God vir my en vir jou gedoen het deur sy werk aan die kruis. Hy het ons kom red van 'n ewige tronk, van pyn en lyding. Hy het ons kom vrymaak, sodat ons die voorreg kan hê om kinders van God genoem te kan word. So as ek weer die vraag kan vra wat die tema is, hoe sê ek dankie vir dit? Hoop ek dat vandag se skrifgedeeltes vir jou voorbeelde sal gee van mense wat op hulle manier dankbaarheid gewys het. Ons weet ons kan nie iets doen om regtig die Here ooit terug te betaal vir die groot werk wat hy gedoen het nie. Maar ek het twee baie goeie voorbeelde gekry van 'n man en 'n vrou wat regtig besef het wat se prys het Jesus vir hulle betaal en wat het hy vir hulle gedoen en die dankbaarheid wat hulle betoon het aan God kan ek en jy vandag uitleer om daai vraag te kan beantwoord. Hoe sê ek dankie? So ek wil graag begin by Lukas 17 vers 11 as jy dit saam met my sal lees. En op sy reis na Jerusalem het hy deur Samaria en Galilea gegaan
En toe hy in 'n sekere dorp ingaan, kom 10 melaatse manne hom tegemoet, wat op 'n afstand bly staan het. En hulle het hulle stem verhef en gesê, Jesus, meester, wees ons barmhartig. Toe Jesus deur Samaria en Galilea is, hoor hy die stemme van 10 mans, wat van 'n afstand af uitroep na hom toe. 10 mans wat desperaat is om sy aandag net te kry, en hulle woorde aan hom is, meester, wees ons asseblief barmhartig. Nou die gedeelte sê baie duidelik dat hulle wou nie naby aan Jesus en sy disippels kom nie. Nou dit was nie vreemd nie, want as jy melaatsheid gehad het in daai tyd, dan was jy letterlik verwerp uit die samelewing uit. Hierdie mense was genoodsaak om in die woestyn of in plekke te gaan, afgeleë plekke te gaan woon, want hulle was onrein verklaar, hulle mag nie meer deel gewees het van hulle families eers nie, hulle mag nie meer deel gewees het van gemeenskappe nie, so hulle het letterlik maar by mekaar heenkome gevind en hulle het sulke groepies begin, waar hulle net so bietjie ondersteuning ten minste kan hê by mekaar, en stadig maar seker het hierdie groepies mense begin sien hoe die enigste mense wat hulle nou het as ondersteuning, stadig maar seker besig is om dele van hulle liggame te verloor en besig is om stadig maar seker te sterf en dood te gaan. Dit was hierdie realiteit van hierdie mense. En hulle moes gehoor het van Jesus. Hulle moes 'n boodskap gehoor het van wat hy kan doen en wat sy vermoëns is. En van 'n afstand af roep hulle net vir barmhartigheid. Toe ek hierdie prentjie lees of sien, toe besef ek dit is baie dieselfde effek wat sonde in ons lewe het voordat ons Christus ontmoet het. Besef julle dat ons sonde, sê die woord, het 'n skeiding gebring tussen jou en my en God, dat weens ons sonde, weens ons ongeregtigheid, kon 'n heilige God nie naby ons kom nie. En ons was genoodsaak om van 'n afstand af te hoop dat die Here ons sou raak sien. En weet jy wat God se oë op 'n gebroke wêreld was, van dag 1 af het hy afgekyk en hy het 'n plan gehad in die vorm van sy seun Jesus Christus. En wat Jesus kom doen het, is hy het mense wat ver was van God, deur sy prys naby gebring aan God, sodat hulle weer 'n verhouding met hom kan hê. Kyk gou wat sê Efesiërs 2 vers 11. Luister mooi. Daarom onthou dat julle wat vroeër heidene in die vlees was en onbesnedenis genoem word deur die sogenaamde besnydenis wat in die vlees met hande verrig word, dat julle in die tyd sonder Christus was, vervreemd van die burgerskap van Israel en vreemdelinge ten aansien van die verbonde van die beloftes, sonder hoop en sonder God in die wêreld. Daai prentjie in vers 12 was ek en jy voor ons redding. Ons was nie deel van die beloftes van Israel nie, ons was nie deel van die verbond van God nie, ons was sonder God en sonder hoop in hierdie stikkende wêreld. Ons was ver van hom af, ons sonde het ons weggedryf van 'n liefdevolle en heilige God. Hoor dat sê vers 13, maar nou in Christus Jesus het julle wat vroeër ver was, naby gekom deur die bloed van Christus. Nou ek kry die prentjie van hierdie 10 melaatse mans wat weens hulle toestand nie naby mense kon gekom het nie, en ek wil vir julle sê dat Jesus se werk het dit vir my en jou, vir groepe mense reg oor die wêreld beskikbaar gestel dat ons naby aan God kan wees. So naby dat sy gees binne in my en jou kan kom woon. Nou vat net 'n oomblik om bietjie daaroor te dink, om te besef wat het Jesus se bloed vir my en vir jou gedoen. Dat dit ons in staat stel dat God binne in my en jou kan kom bly, sodat ons 'n koneksie kan hê met God deur sy gees. Nou kom ons kyk hoe het Jesus gereageer op hierdie 10 mans wat geroep het, soos wat hy gereageer het op ons roepstem, toe ons ver was en verlore was en siek was met ons sondes. Hoe het hy gereageer vir hierdie 10 mans? En toe hy hulle sien, sê hy vir hulle, gaan vertoon julle aan die priesters, en onderwyl hulle weggegaan het, het hulle rein geword. En een van hulle, toe hy sien dat hy gesond was, het omgedraai en God met 'n groot stem verheerlik, en hy het op sy aangesig neergeval by sy voete en hom gedank. En hy was 'n Samaritaan. Toe antwoord Jesus en sê, het 10 nie rein geword nie?
En waar is die 9? Was daar niemand onder hulle te vinden wat omgedraaid om God te verheerlik, behalve hier die vreemdeling nie? En hij sê vir hom, staan op en gaan, jou geloof het jou gered. Jesus genees hulle nie eers dadelijk nie, hy geef hulle opdrag. Hy sê vir hulle, gaan terug naar die priesters toe en gaan wys julle self aan hulle. Want als jij skoon en rein was van melaatsheid, moest die priesters dus eerst goedgekeerd het. So jy moest eerst naar hulle toe gegaan het en gaan inspecteren het en gekyk het, hoor, jy is nou rein, so jy kan nou weer terugkom en deel word van die gemeenskap. En terwijl hulle stap, gebeur daar een wonderwerk. Ewe skielik kyk hulle na hulle vel en hulle vel begin gezond te word. En ek kan net dink die opgewondenheid in elkeen van hulle se harte. Ek kan net dink die gedagtes wat deur hulle kop gegaan het, van ek gaan weer by my gesin kan wees. Ek was soveel jare vervreemd van my gesin, en ek mag nie eers na by my kinders gewees het, na by my vrou gekom het nie, maar nou kan ek hulle weer vasthou. En ek kan net sien die blydskap van die harte, ek kan sien hoe ouens weer dink aan hoe hulle hulle beroep weer gaan opvat, en weer deel vorm van die gemeenskap. Maar in die 10 is daar een man, wat net stilstaan, en terwijl die ander opspring met blydskap, draai om, en hy besluit om God te verheerlik. Hy besluit om God te eer vir dit wat in sy lewe gebeur het. Hy besluit om hierdie geleentheid nie te mis nie, en te sê, weet jy wat, ek wil stilstaan net in die oomblik. Ek is bly dat ek gesond is. Ek is bly dat ek kan weer deel wees van die gemeenskap, maar ek wil hierdie oomblik gebruik om my dankbaarheid aan God te wys. Hy gaan terug na Jesus toe, onthou, hy was ver van Jesus, en nou kan hy naby aan Jesus kom, en hy val by sy voete neer en hy aanbid hom en hy sê vir hom dankie vir wat hy vir hom gedoen het. Jesus reaksie is, was daar nie 10 gewees wat gesond gemaakt is nie? Waar is die ander 9? Waar is die ander 9 wat nou net die Here beleef het in hulle lewe, wat net 'n deurbraak beleef het, en hoekom kom hulle nie en sê dankie vir dit wat die Here vir hulle gedoen het nie? Weet jy, een van die eerste vra wat ek iemand vra, as ek hoor hy is ook 'n gelowige is, ek vra vir hulle story. Ek wil weet wat hulle pad met die Here begin. Party vertel van hulle kindertyd, ander vertel eers op hoërskool, ander vertel eers later in hulle lewe hoe hulle ontmoeting met God gehad het, en baie van die getuienisse is 'n wonderwerk wat God in hulle lewe gedoen het. Dis of 'n groot genesing, of dit is 'n finansiële deurbraak, of het was 'n groot hartsverandering gewees, maar ek hoef julle sê, die wonderwerk wat in ons lewe gebeur, deur die krag van die Here, is 'n rigting aanwysing na iets groter as die wonderwerk. As ek sien wat die Here wonderwerke voor gebruik het, was dit nie so dat ons sal vashak by die wonderwerk nie, maar die wonderwerk het iets geverteenwoordig van wie God is. Dit was soos 'n rigting aanwysing om die Here beter te leer ken, en baie keer gebruik die Here 'n wonderwerk in ons lewe, sodat hy ons daardeur kan red. En ek sê vir julle, die grootste wonderwerk in vandag, is nog steeds my die redding van 'n siel. Wanneer ek kan sien, iemand was dood, maar nou lewe hy. Iemand wat sy hart kliphard is, is sag. Iemand wat sy oë vol duisternis was, is ewe skielik vol lig. Dis nog steeds die grootste wonderwerk, om te sien dat iemand die redding van hulle siel ontvang. Ek raak nie moeg daarvoor om te hoor hoe iemand 'n ontmoeting gehad het met die lewende God. Nou wat is my manier en jou manier om dankie te sê dat ons hierdie groot redding ontvang het van ons siel? Want jy sal sien wat hier gebeur het is, toe hy eindig, hy kom sê dankie vir sy genesing. Jesus se woorde aan hom is, jou geloof het jou gered. Jou genesing was dieper as net dat jou vel nie meer melaatsheid het nie. Jou genesing was sodat ek jou siel sou kon red. Sodat jy naby kan wees aan my en die Vader en die Gees. Sodat ons weer 'n verhouding met jou kan hê. So wat is my en jou reaksie? Hoe sê ek dankie? Hoor gou wat sê hierdie iemand wat dankbaar is oor hulle redding, deel het graag met ander. Iemand wat dankbaar is oor hulle redding, deel het graag met ander. Ek hoop jy deel wat Jesus in jou lewe met jou gedoen het. Ek hoop jy deel het graag met mense, uit dankbaarheid. Ek hoop dat jy nie kan wag vir 'n geleentheid om vir mense te vertel
hoe jij Jezus ontmoet het en wat hij voor jou gedoen het nie. Ek wonder wat het die man gedoen toe hy teruggekom het in sy dorp of in die stad wat hy geblei het en wat het hy verkondig van die dag wat sy pad gekruis het met 'n man die naam Jesus en hoe sy lewe nooit weer dieselfde kan wees nie. Iemand wat dankbaar is, deel sy verhaal, sy story van hoe Jesus hom gered het, graag. So, dis ons eerste antwoord, hoe sê ek dankie? Deel met mense jou story van redding. Vertel hulle, hulle moet het hoor, hulle moet opgewonde wees. Want weet jy wat, as ek vandag een Bybel verhaal vat en ek breek hom oop, is het wonderlik om te sien wat God vir manne en vrouwe in die Bybel gedoen het. Maar wanneer hulle jou lewe hoor en hulle hoor jou story, dan sien hulle Godse werk in vandag. Dit is nie een verhaal van duisende jare terug nie, dit is Jannie, dit is Pieter, dit is Sandra vandag, wat het die Here vandag in jou lewe gedoen en hoe is hy dieselfde gister, vandag en vir ewig en hoe hy nooit verander nie. So, jou verhaal dra ontsettende krag. Ek wil graag 'n volgende punt maak, onthou die eerste enetjie. Die tweede ene is, die mate van jou liefde vir God is gebaseer op wat jy glo hy vir jou gedoen het. Die mate van jou liefde vir God is gebaseer op wat jy glo hy vir jou gedoen het. Ek beloof jou, as jy vandag 10 mense sal vra, wat was Gods werk in hulle lewe, gaan jy 10 verskillende stories kry. Jy gaan een story kry wat baie eenvoudig is, baie kort is, en jy gaan stories kry wat vol lewe is, en vol passie, en vol dankbaarheid. So, allemaal beleef dit anders. Allemaal beleef hulle redding anders. Ek het al baie mense met hulle gesels, en dan hoor ek hulle verhaal van redding, en dan wonder ek of hulle rarig begryp, wat God hulle van gered het. Die laaste gedeelte wat ons gaan lees in Lukas 7:36, wys vir ons van 2 mense, en al 2 het redding nodig gehad. Al 2 was siek geweest en hulle het 'n dokter nodig gehad. Maar die een het werklik besef wat Jesus haar van gered het, en die ander een het nie besef hoe ver en hoe diep en hoe weg was hy van God af nie. So kom ons lees Lukas 7:36. En een van die fariseers het hom genooi om by hom te eet en hy het in die huis van die fariseer gekom en aan tafel gegaan. En toe 'n vrou in die stad wat 'n sondares was, verneem dat hy in die fariseer se huis aan tafel was, het sy 'n alabasterfles met salf gebring en agter by sy voete gaan staan en geween. En sy het sy voete begin nat maak met haar trane en hulle afgedroog met die hare van haar hoof. En sy het sy voete gesoen en met salf gesoen en met salf gesalf. Toe die fariseer wat hom genooi het, dit sien, sê hy vir homself, hy, as hy 'n profeet was, sou hy geweet het wie en watter soort vrou dit is, wat hom aanraak, want sy is 'n sondares. So Jesus sit aan tafel, hy is genooi deur een van die fariseers van die naam Simon, en terwyl hulle aan tafel sit, seker besig om te eet en te gesels, kom daar 'n vrou, en ek wil julle met hierdie prentjie kry, sy gaan agter, sy kom nie van vooraf nie, sy val by Jesus se voete neer, baie dieselfde reaksie wat hierdie melaatse man gehad het, by sy voete neer, en die trane begin te loop uit haar oë uit. En wat ek daaruit beleef is rarig, dat hierdie vrou het sekerlik buite die deur gestaan en gedink aan, hoe moet ek nou reageer? Wat kan ek aan hierdie man gee vir wat hy vir my gedoen het? Hoe moet ek ooit vir hom dankie sê vir dit wat hy in my lewe gedoen het? En ek dink toe sy hom sien en hoe nader sy aan hom kom, was die enigste reaksie om by sy voete neer te val en in trane uit te bars van dankbaarheid. Sy vat hierdie fles met olie en sy begin hom te salf. Sy het seker deur haar huis gegaan en haar heel beste gaan haal om te sê, ek weet dit is nie genoeg nie, ek weet hierdie olie is soos sente werd in vergelyking met dit wat God vir my gedoen het. Maar ek moet iets doen om net my dankbaarheid aan hom te bewys. Simon sit aan tafel en hy begin te dink. En hy sê, weet jy wat, as hierdie man 'n profeet was, soos wat almal sê hy is, dan sou hy dadelik herken het wie hierdie vrou is. Sy vat aan hom, sy is 'n onrein vrou en hy sou dadelik geweet het
wie die vrou is. So ek betwyfel of hy werkelijk een profeet van die Here is. In vers 40 beantwoord Jesus vir Simon of hy wel een profeet is of nie. Luister gou wat sê vers 40. En Jesus antwoord en sê vir hom, Simon, ek het iets om aan jou te sê. En hy antwoord, meester spreek. Hy sê toe, 'n sekere geldskieter het 2 skuldenaars gehad, en die een het 500 pennings geskuld en die ander 50, en omdat hulle niks gehad het om te betaal nie, het hy dit aan al 2 geskenk. Sê nou, wie van hulle sal om die meeste lief hê? En Simon antwoord en sê, ek veronderstel die een aan wie hy die meeste geskenk het. En hy antwoord hom, jy het reg geoordeel. Weet, baie keer verstom Jesus wysheid en insig my net in sulke oomblikke. Hy dink dit net by homself, hy dink in sy gedagtes, hy sê dit vir homself, as hy 'n profeet was, en die volgende oomblik begin Jesus om aan te spreek, en te sê vir hom, kan ek jou gou iets vra, Simon? Jy is besig om hierdie saak te beoordeel van hierdie vrou, kom ons kyk hoe goed is jou oordeel, as jy dan sal wil oordeel. En hy geef vir hom hierdie story, wat hy moet vir hom verduidelik, en hy sê vir hom, die een het 500 pennings gehad, wat hy die meester geskuld het, en die ander het 50 geskuld, en nie een van hulle het die vermoë om die meester terug te betaal nie, en hy kom na al twee toe, en hy skryf al hulle skuld af, en sê, weet jy wat, die skuld is afbetaal, julle hoef nie dit verder te betaal nie, en hy vra van, wie sal die meeste liefde hê vir die meester? En sy antwoord is, ek veronderstel die een wat die meeste skuld gehad het, en hy sê, het reg geoordeel. Ek is blij, ek kon jou 'n bietjie help, dat jy die situasie in 'n beter lig sien, as wat jy toen net gesien het. Want die probleem wat Simon gehad het, is hy het homself vergelyk met hierdie vrou, wat hy sommer klaar geklassificeer het as 'n sondares, asof hy Godse standaarde regtig kon volhou in sy lewe. Ek dink die probleem met die fariseërs is dat hulle gedink het, dat hulle skoon is en dat hulle rein is, omdat hulle die wette volgens hulle goed geonderhou het, maar eintlik was hulle meer verlore, meer blind, as die mense wat geen kennis gehad het nie. Kom ons kyk, hoe sluit die gedeelte af in vers 44. Daarop draai hy om na die vrou en sê vir Simon, sien jy hierdie vrou? Ek het in jou huis gekom, water het jy nie vir my voete gegee nie, maar sy het met haar trane my voete nat gemaak, en met haar hare van haar hoof afgedroog. 'N soen het jy my nie gegee nie, maar sy het, vandat sy ingekom het, nie opgehou my voete te soen nie. Met olie het jy my hoof nie gesalf nie, maar sy het my voete met salf gesalf. Daarom sê ek vir jou, haar sonde was baie, is vergewe, want sy het baie lief gehad, maar hy wie weinig vergewe is, het weinig lief. Toe sê hy vir haar, jou sondes is vergewe. Toe begin die wat aan tafel was, by hulle self te sê, wie is hierdie man, wat selfs die sondes vergewe? En hy sê vir die vrou, jou geloof het jou gered, gaan in vrede. Jesus vat hierdie gelykenis wat hy net vertel het, hierdie story, en hy maak het nou baie persoonlik, en hy sê, Simon, ek wil net iets vir jou uitwys. Ek het by jou huis gekom, jy het my genooi, jy het nie my voete gewas nie, toe ek ingekom het nie. Hierdie vrou het met haar trane my voete gewas. Jy het nie salf my gegee vir my hoof nie, sy het my voete bly salf. Jy het my nie 'n soen gegee toe ek ingekom het nie, vandat sy in die vertrek ingekom het, het sy my nie opgehou soen nie. En hy probeer vir Simon iets te wys. Hy probeer te wys dat omdat hierdie vrou bewus was van hoe ver sy van God af was en hoe diep haar sonde haar gevat het en hoe nodig sy 'n redder gehad het, haar dankbaarheid was regtig 'n hart wat uitgestort is, en Simon aan die ander hand kon nie insien dat hy regtig redding eers nodig het nie. Hy kon nie eens regtig insien dat hy enigiets verkeerd doen nie. So die punt was nie dat Simon nie minder sonde gehad het as hierdie vrou nie. Ek dink inteendeel het hy dalk meer gehad as wat sy gehad het. Die probleem was, hy kon dit nie insien hoe ver hy is van God nie. Hy kon nie besef van wat sy donker gat Jesus om uitkom red het, en daarom was sy liefde en sy reaksie om dankie te sê, maar baie power gewees. So, my laaste punt aan julle is, raak vandag opnuut weer bewus van wat God regtig vir jou gedoen het.
raak vandaag opnieuw weer bewust van wat God rechtig voor jou gedoen het. Ek wil je met vandaag net vat en rarig vir Heere sê, Heere, vandaag wil ik net terugdink aan waar ik was voordat ik je ontmoet het. Heere, vandaag wil ik net weer mijn redding gaan bezoek en net zien hoe betrokken je was in mijn leven om mij tot bij hierdie punt te brengen. En ik wil opnieuw dankbaar wees voor hierdie redding. En ik wil opnieuw besef hoe ver weg ik van jou was. En hoe ik zonder je genade geen geleentheid gehad het tot redding nie. Dat ik zo absoluut verloren geweest het. Absoluut gebroken. Niet net ek nie, maar allemaal om mij zou moest klaarkom met een mens wat vastgevangen is in een zonnige natuur. Maar u het gekom door die vorm van die Seun, gestuur vir die wereld wat om verwerp het, om redding te brengen aan elkeen wat sal glo en sy naam bely. Glo in hulle hart, bely met hulle mond dat Jesus die Here is. Hulle vertrouwen van hulle redding in hom sal plaas en nie meer in hulle self nie. As jy vandaag terugkyk na dit wat Jesus vir jou gedoen het, hoop ek jou reaksie lyk soortgelyk soos die man en vrou wat ons vandaag van gelees het. Hoop ek jou reaksie is om net tye te vat, om jou kamer deur toe te maak en op jou knieën neer te val, en net te sê, Here, ek wil net, ek weer is niks, ek weer is min, wat gaan dit, hoe kan ek dit opweeg met die groot prijs wat u vir my betaal het? Maar ek doen dit uit reaksie uit, uit dankbaarheid, vir wat u vir my gedoen het, vir wat u my gesin gedoen het. En ek val voor die voeten neer, en ek loof die naam, en ek prijs die, want ek wil vir u dankie sê. Altwee, hierdie man en hierdie vrou, het die Here behaag, deur hulle geloof om terug te kom en altwee van hulle het besef wat Jesus vir hulle gedoen het. Ek hoop nie jou redding is vir jou ligtelik nie, ek hoop jy waardeer het elke lewe dag van jou lewe. Dis so kostbare geskenk, dat die Here jou kom haal het, dat hy jou kom red het, uit een plek wat ver van God af was. Hoor gou wat sê, hierdie laaste aanhaling, en hiermee sluit ek af van Anne Voskamp: "We only enter into the full life if our faith gives thanks. Because how else do we accept his free gift of salvation if not with thanksgiving? Thanksgiving is the evidence of our acceptance of whatever he gives. Thanksgiving is the manifestation of our yes to his grace." Om dankbaar te wees is die ja, om te sê ek aanvaar u genade. Ek kan dit nie terugbetaal nie, maar al wat ek kan doen is ek kan reageer om vir u dankie te sê vir dit wat u vir my gedoen het. Ek is so dankbaar en mag ek my story deel met ander. Mag ek opnieuw weer bewus wees van die groot werk wat hy vir my gedoen het aan die kruis. Mag ek nooit net dink, dit was 'n klein dingetjie wat Jesus eendag vir my gedoen het nie. Mag ek besef hoe groot werk was dit, dat hy my nabij gebring het, deur sy bloed, deur sy offer, zodat ek weer in intieme verhouding met die Vader, met die Seun, met die Heilige Gees kan wees. So kom ons bid vandag saam en vertrou regtig dat hierdie woord ons harte sal raak en dat het vrug sal dra in ons lewe. Vader, ek wil u loof en prys vir u goedheid, vir u guns. Dankie Vader dat ons uit die woord uit gestig kan word. Dankie dat ons uit die woord uit Here kan groei en kan leer, Here, hoe om u te behaag. Dankie Vader dat ons nie in ons eie werke hoef staat te maak nie, want dit was net nooit goed genoeg nie. Maar ons moet in geloof aanvaar wat u vir ons gedoen het. Ons moet in geloof aanvaar die werk van Jesus Christus was genoeg en het was goed genoeg. En Vader dat ons redding, Here, is helemaal uit 'n plek uit waar u na ons toe genader het. U het ons kom kies, u het ons kom soek. En Vader, ons moet eindelijk net ons levens opgee. Ons moet eindelijk net oorgee en sê, ek aanvaar hierdie geskenk. Ek aanvaar die redding van my siel, deur Jesus Christus. En ek sit my geloof en my vertrouwe in my redder, my Messias. Vader, ek bid net 'n seëning oor elkeen in die feestye en ek bid regtig mag ons groei en hierdie tyd gebruik om net nader en nader aan u te beweeg. Ons is so, so lief vir u. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Mag julle 'n wonderlike tyd saam met jou gesin hê.
En mag die woord van die Here in hierdie tyd jou regtig seën en stig. En mag ons groei. Ons sien so uit na die vakantie om julle weer te sien. Maar tot dan, julle moet lekker rus en ons sien mekaar weer volgende week.